Jaias in die seën en die gesalfde. Kom ons staan en dan gaan ons lof en eer aan die Here. Thank you.
Amazing grace.
persoon aanraak. En Here Jesus, dankie dat U met elke persoon is nou en U ken elkeen se behoefte. Here, U weet waar daar seer is. Here, U weet waar daar miskien omstandighede is. Here, U weet waar daar miskien situasies is. Verhoudings, hartseer, pyn, blydskap. Maar Here, dankie dat U ons amazing grace, ons genade onbeskryflik groot. Dat ons vanoggend kan sê dankie vir die kruis. Dankie Here nogmaals weer 'n keer net dat U ons so in hierdie jaar net geseën het en by ons was. Dankie dat ons vanoggend Here in ons lofprysing en ons aanbidding U naam kan groot maak en kan sê Here, daar is niemand. Daar is niemand soos my Jesus. Daar is niemand so groot, so magtig, so wonderlik, so goed, so betroubaar, so liefdevol, so kragtig. Ons dien 'n God van wonders. Amen. En ons gee al die eer daarvoor. In Jesus naam. Ek wil vir jou vra voordat jy sit plek in en kom ons gee